ja, amper die eind van die maand, 29 Augustus. En ons is nog steeds met die oproep naar die clubstil. Dat is eindelijk voor mij baie lekker, want Vader geeft ons direct die boodskappe. Ek dra dit net oor. So, dis vars, vars brood. Varser as dit gaan jy nie kry. En hierdie brood is deurtrek van Vaderse liefde. Nou, voor ek verder gaan, eerskomende Sabbat gaan ons nou nie een lesing hê nie, want die vrouens moet voorberei, Christy en Charlotte, hulle gaan trou hierdie naweek, dan bly maar goed. Ons is dan nou by Openbaring ontvang op 27 Augustus 2018 aan Daniel Grobbelaar. Neg van my liefde Vader hart, skryf nou weer met gehoorzaamheid aan my oproep in jou hart. Los al jou laste en bekommernisse voor my voete van bevryding. My kind, kyk net op na my en wyk nie af met jou aangesig na links of rechts nie. Soos ek voor my volk uittrek, so trek ek voor jou uit. Ek is. Net vir die mense wat niet is by ons, luister na die oproep in jou hart. Dit gebeur werkelijk so. Mense wat die goddelike waarheid hoor vanuit die ander dimensie, hoor die stem binne in die hart. Jy hoor die stem, soos een stem wat daar klink, maar dit is binne in die hart, dit is nie by jou oor. En dan is dit wat hy vader sê, dan vat jou pen en skryf. En dan as die boodskap klaar is, dan sê hy ook, dit is klaar. Dan raak hy stil. Dit is maar hoe al die profete, deur die eeuwe heen, en in die tye voor Yeshua, ook hulle woord gekry het in die hart. My volk van waarheid, dit is nogal een mooi beskrywing. Ons weet ons nou al sy boodskappe het vir die boervolk gegaan, my volk van waarheid. Op 'n ander plek sê Vader, hy het baie volke wat uit verskillende ledemate ontstaan het. Hy sê daar is volke wat uit sy hande uitgegaan het, uit sy oë uit sy ore uit sy voete uit. Maar ons volk, die boerevolk, het uit sy hart ontstaan. Hy het dit gesê, en ek onthou julle dit, ek kan dit nie onthou vir wie. En dit is 'n wonderlike voorreg om dit te weet. En dit staan in die skrif, gaan kyk maar die psalms, is daar 'n psalm wat sê, 'n volk wat nog gebou gaan word, wat nog gestig gaan word. 1 Petrus 2 praat van 'n volk wat voorheen nie 'n volk was nie, maar nou die volk van Elohim is, en wat die lig moet uitdra. So dit is 'n volk wat duisende jare terug nog nie bestaan het nie, ons is maar een volk van eindelijk van 1838 af, van 16 december. Nou ja, dis vir daar die volk wat hy praat, die volk van waarheid. En natuurlijk, ek wil nou nie sê, dat al die ander uitgesluit is nie. Elke ander volk wat aansluit by ons, wat ook hierdie gelofte aflê, soos wat daar baie Duitsers is, wat het al vir baie, baie jare aflê, en al die mense wat buitenkant die landsgrense is, wat hulle vereenselwig met die gelofte is, deel van die volk. Daar waar sy, my waarheidslieveling, met liefde verwelkom was, daar is ek en my volk een. Praat hy van die trooster. My boerevolk, my geliefde kindertjies, luister na die stem van julle vader, want ek is hy. Ek bring julle nou na die kruispad, waar julle nou kan besluit uit julle vrye wil. Ek of my teenpool. Die teenpool is lief, is Lucifer, Satan. Liefde of eie liefde, wysheid of dwaasheid, verlossing of verdere tuchtiging, lewe of dood. Aan julle wie ek my uitnodiging gestuur het na my Gilgal fontein van draaiende liefdeskrag, aan julle bring ek my lewende Deuteronomium 30. Deuteronomium 30 bestaan ook weer uit twee dinge uit. Kies jy Vader, dan kies jy die liefde. Kies jy jou eie liefde, dan kies jy Satan, dan kom die vloeke oor jou. En so kan jy al dit, die boot daar inbring, wysheid in plaas van dwaasheid, as jy hierdie gedeelte gaan onderhou, nie net lees nie. Die voleinding van my belofte aan jou, my volk, ek is barmhartig. Waaraan jylle wat my verwerp en dink jylle kan my voorskryf hoe ek my hande moet gebruik. My geregtigheid doen besoeking oor jylle huise wat op sand gebou was.
met valse bouwstenen. Julle sal roep, Vader, Vader, maar ek sal vir julle sê, ek ken julle nie, want julle het julle harte nog meer teen my verhard. Julle het nou die kans, hoofletter, om my liefde aan te neem en te begin doen, hoofletters, en om julle vrye wil na my te wend, zodat julle gered kan worden en terug kan kom na ewige lewe. Volg my seun, my geliefde seun, my seun wat homself vir jou gegee het, maar julle het nie benul van die allerkracht van die daad nie. My daad, julle wat sê, hy het vir my gesterf, maar dit terwyl hy levend is, ek is vir julle ewig levend. Die dood is deur my oorwin, maar waarom wil julle steeds die dood kies en nie die lewe nie? My kneg voeg die skrywe van my Deuteronomium 30 hierin. En nou hierdie paragraaf het soveel diepte en waarheid in. Vir een mens wat nou oppervlakkig kyk sal sien, maar hier is nou vader en seun weer geskei. Dit is nie so. Hy sê dit is die van die daad, die kracht van die daad, my daad. Maar as baie mense wat nog nie vader en die seun geskei sien, so hierdie sal vir hulle dan nie nou ombou nie. Want dit is een baie, baie diep openbaring die dag wanneer jy vader en seun as een wese raak sien. En dit is nie jy wat het gaan raak sien nie. Dit is sy gees wat het aan jou gaan openbaar. As jy werkend in die liefde is, daar is die een duidelike teken van mense wat die eenheids Elohim nie raak sien nie. Dit is, hulle is nie actief bezig in die liefde nie. So, sê dankie dat jy dit alreeds ontvang het, want dit is een van die grootste openbarings. En een wat daarmee saamloop of gewoonlik daarna kom, is die geestse eienskappe en wese, wat dan vir ons die vroulike, die moeder, die versorgende trooster vir ons geopenbaar het. Die wese wat in Openbaring 3 sê, in 3 vers 12, en aan julle, luister na die gees wat spreek, ek sal my nieuwe naam aan julle openbaar. Daar is baie mense wat tyker op vars broekie is, en as hulle die naam van die gees hoor, dan wip hulle hulle en hulle somme af. Dis iets wat jy moet gaan soek. Moet nie goed afskiet as jy nog nie mooi weet waar het gaan nie. Vir julle nieuwe mense ook hier, moet nie dat die name vir jou een strik word nie. As jy wil weet, hoe kom ons die name Jahwe, Yahshua, Elohim enzovoorts gebruik, vraag my, ek het boekies daar binnen, ek sal het vir jou gee, dan kan jy dit lees en achterkom waar jy altyd nog verkeerde name aanbid het. Hoekom sing jy Halleluja? Dit is, die ja is ek is. So jy prys die Vader, terwyl jy sing Halleluja, maar dan noem jy om Here, wat weer eens Baal beteken, ons ken die goed. Kom ons lees Deuteronomium 30, en as al hierdie dinge oor jou kom, die seën en die vloek wat ek jou voorgehou, en jy dit ter harte neem, onder al die nasies waarin Jahwe jou Elohim jou verdryf het, en jy jou tot Jahwe jou Elohim, dit is die Here jou God in die ou Bybel, bekeer, en na sy stem luister, net soos ek jou vandag beveel, jy en jou kinders met jou hele hart en jou hele siel, dan sal Jahwe jou Elohim jou lot verander en om oor jou ontferm, en hy sal jou weer versamel uit al die volke waarin Jahwe jou Elohim jou verstrooi. Hoe het hierdie ding betrekking op ons? Ons is nie verstrooi nie, ons is nog op dieselfde plek, maar hy het die nasies oor ons aangestel, so ons is in ballingskap in ons eie land. Dan is daar natuurlijk miljoene wat in ballingskap is of selfopgelegde ballingskap na ander lande toe gegaan het, omdat hy nie werk is nie, omdat hy nie veiligheid is nie en sovoorts. Maar Vader sê, hy sal ons weer versamel. Nou moet ons hierdie Deuteronomium 30 ken. Ons mense wat nou al die pad gestap het met Vader, het baie na hierdie verse gekyk. En ons het dit dan altyd fisies gelees, of in die natuurlijke waarheid, wat natuurlijk reg is. Maar die innerlijke, geestelike en hemelse waarheid is eindelijk waar het nou van belang is. Waar het nou gaan. Want, hy sê hierdie hoofstuk, eindelijk Deuteronomium 28, 29 en nou vanoggend 30, het alles verband met die klipwiel. Dat dit sy laaste anker is wat hy uitgegooi het,
waarna hy wil hy die mense moet inkom, wat eigenlijk niks anders is als gemeenskaplike liefdeskracht wat ons gaan krijgen. Als ons ons handen vat, ons vergeet al ons verschillen en in die krachtige liefde van elkaar zal ons dan oorwin. Maar dit is niet wat in die oudheid was die klipwiel niet deel van Deuteronomium 30 nie. So ons moet net een beetje dieper in die vers gaan. So as hy sê hy sal jou versamel, gaan hy jou vat uit al die gelowe uit waarin hierdie volk verval het. Elke kerk, elke denominatie, of dit nou Israël kerke is, of gemeentes, of gewone kerke, charismatisch of gereformeerd, allemaal gaan saam kan kom in een groot krachtige gebedsketting. Dit is wat hy eindelijk vir ons, waarom hierdie gedeelte nou gegeven word. So, kom ons kyk, al was jou verstrooides aan die einde van die hemel, daar vandaan sal Jahwe jou Elohim jou versamel, en daar vandaan sal hy jou gaan haal. Einde van die hemel beteken op die grens van die waarheid. Dan sal hy hulle bring na die hemel wat die waarheid is. En Jahwe jou Elohim sal jou bring in die aarde wat jou vaders in besit geneem het. En jy sal haar in besit neem en hy sal aan jou goed doen en jou vermenigvuldig meer as jou vaders. Nou, ons is nog steeds in ons aarde wat hy vir ons gegee het. Vrystaat en Transvaal is met conventies aan die boere gegee. Dit is deel van ons grond, ons erfreg. Dit is van ons afgevat in 1902. En dit sal hy vir ons gee. Daar is genoeg bewyse daarvoor en profesie. Maar hierdie aarde wat hy in besit wil laat neem, is jou innerlijke aarde wat jy aan hom moet gee. Jy moet in jou siel, wat ook aarde is, want hierdie woorde wat vanoggend gespreek word, wat eindelijk Vader geskryf het, wat ek maar net oordra, moet op hierdie goeie aarde val. Dit moet klaar geploeg wees. En dan sal dit jou innerlijke aarde bring, zodat jy vanuit hierdie Deuteronomium 30 se onderhouding die eeuwige lewe kry. Onthou die natuurlijke waarheid van Deuteronomium 30 het niemand in die hemel gebring nie. En gaan nog niemand in die hemel bring nie. Almal wat onder die Levitiese verbond was, het in die doderyk opgeland. Wel in een kant waar al water was en licht was, volgens Henoch, maar hulle was daar vastgevang, totdat Yahshua neergedaal het in die helle in die doderyk en hulle uitgevat het naar die paradijs toe. So hulle was vir 4000, Adam was 4000 jaar daar. Die ander mense natuurlijk progressief minne. So, al hou jy nou Deuteronomium precies volgens die oude Levitiese orde, gaan ek jou nog nie red. Jy moet naar die innerlijke gaan, en die enigste een wat die innerlijke open is die geest. En die enigste geest wat nou werkzaam is, wat reg is, is die waarheidsgeest. En die waarheidsgeest werkt net as jy Yahshua erken, as die aller Alpha en Omega. So, dis hoe dit nou werkt. Vers 6. Jahwe jou Elohim sal jou hart besny en die hart van jou saadlyn, om Jahwe jou Elohim lief te hê met jou hele hart, met jou hele siel, dat jy kan lewe. En Jahwe jou Elohim sal al hierdie vloeke op jou vyande en jou haters lê wat jou vervolg het. En dit is precies waar jy in hierdie land gaan. Op die oomblik lyk dit nie so nie. Dit lyk of hierdie klomp nou die oorwinning gaan kry, hulle kry alles wat hulle wil hê, en dit wat hulle nie kry nie vat hulle, met geweld, zodat die mense bevrees raak. Maar Vader sê, as ons kom binnen die liefde van die verbond, dan sal hy al die vloeke wat hy in die vorige 28 en 29 van Deuteronomium geluister het, sal hy op hulle laat kom. En dit is wat ons maar kan hoop, dat het vinnig gaan gebeur. Maar jy sal weer na die stem van Jahwe luister en al sy gebooie doen, wat ek jou vandag beveel. Trek dit nou deur na die nieuwe verbond toe. Die groot gebooie is, Vader liefhe, met jylle hart, siel en verstand, jou volksgenoot naaste soos jouself. En aan daar die twee hang die hele 10 psalms en die profete. Dit kan nie losstaan van die twee grootes nie. 9, en Jahwe jou Elohim sal suiwerheid aan jou oorvloedig gee in al die werk van jou hand, in die vrug van jou lichaam en in die vrug van jou vee en in die vrugte van jou Adama. Dit is jou innerlijke adamitiese aarde wat gereinig is
Dit is een gereinigde ziel en gereinigde grondgebied, jouw land. Want Yahweh zal weer oor jou ten goede blij wees, soos hy blij was oor jou vaders. Mensen wat die begrip niet verstaan nie, dit is een woord, ek denk is 124 in die Strongs, waar 120 en 119 Adam is, wat betekent eerste bloosende. En hier is die grondgebied van die bloosende wezens. Hier is die gereinigde grondgebied van daar die wezens. Anders sal hy sê, aarde in Hebreeuws is Eretz, dit is niet Adama nie. Jou siel, terwijl die wereld nog in jou is, is dit een stuk Eretz, dit is grond. Dit is rou grond wat nog baie onkruid het, partij is een klipperige grond enzovoort. Die oomblik wanneer jy dit voorbereid door die liefde, dan word jou grond Adama, dan reinig jy dit. En Vader sal die gereinigde grond voor ons teruggeven. Vat nou maar hierdie plakkerskamp hier na by ons. Is dit Adama? Die is net een stuk grond met boosheid op. Maar die dag wanneer die boelhuisers daar ingegaan het, voordat wanneer dit gaan gebeur, want Vader het dit beloof, en al die gemors is weg en ons het gebid oor hy stuk grond, kan het dan Adama word? Tuurlijk. Dan is het weer aan hom gewy. En dan zal die skepping weer juig. Want onthou die skepping, het julle al gesien hoe lyk plakkerskampe, die hele skepping kwyn weg. Sien jy skadierijke bome, blomtuine, daar? Nee, jy sien net stofstrate en maarhonde en kinderkies waar daar rond hardloop. En dit lyk erg, want die Adama is nie meer daar nie. Die hele skeppingsgeeste, die natuurgeeste, wyk van sulke plekke af. Want hulle kan nie daar floreer in die liefde nie, want die natuurgeeste moet in liefde floreer. As jy na die stem van Yahweh jou Elohei luister, om sy gebooie en sy insetting te hou, wat in hierdie boekrol van die wet geskrywe is, as jy terugkeer tot Yahweh jou Elohei met jou hele hart en met jou hele siel, want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel is vir jou nie te swaar nie, en is nie ver nie. Sy is nie in die hemele nie, zodat jij moet sê, wie zal voor ons naar die hemel opklim en haar voor ons gaan haal en ons van haar laat hoor en ons haar kan doen? Sy is ook nie oorkant die see nie, zodat jij moet sê, wie zal voor ons naar die oorkant van die see oorvaar en haar voor ons gaan haal en ons van haar laat hoor en ons haar kan doen? Maar baie na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart om haar te doen. So, hierdie woorde moet jy in jou hart gaan soek. Jy moet die antwoorde daar soek. Die hemele hoef jy niet in te gaan nie. Jy hoef nie een geestelike held te wees om vir jare en jare in die geestesdinge opgeleid te wees. Jy hoef het nie te gaan soek ander kant die nasies nie, of in die verre nasies nie. Dis wat die see voorstel. En ook stel die see die absolute oneindige klomp kennis op die aarde voor. Kennis wat nie altijd, wel meest is nie vir jou goed nie. So hy sê, dis nie daar, jy gaan soek het nie in die kennis nie, jy gaan soek het nie in die geestelike diepte nie, jy gaan soek het in jou hart, en daar gaan jy alles kry. Jy gaan die see daar kry, en jy gaan die hemele daar kry. Maar by, vers 15, kyk, ek het jou vandag gehou, voorgehou die lewe en die suiwerheid, die dood en die besoedeling. Wat ek jou vandag beveel, is om Yahweh jou Elohei lief te hê, in sy weë te wandel, en sy gebooie, en sy insettinge, en sy regsprake te hou, zodat jy kan lewe en vermenigvuldig, en Yahweh jou Elohei jou mag seën, in die aarde waarin jy gaan om haar in besit te neem. Maar as jou hart om afwend, en jy nie luister nie, en jy jou laat verlei, zodat jy jou voor gode van anderen neerbuig, en hulle dien, dan verkondig ek julle vandag, dat julle sekerlik sal omkom. Julle sal die dag nie verleng op die Adama waarin jy oor die Jordaan trek, om haar in besit te gaan neem nie. Nou kom ons kyk nou, wat sê Vader, waar is die Jordaan rivier? Dis ons nou daar, hoe in Israel? Praat hy van daar Jordaan? Nee, glad nie, ons is nou in die geestelike dimensie, kyk ons na dit, en in die hemelse. Net terug vir die nuwe mense, Egypte is die vlees, die woestijn Sinai is jou siel, en Kanaan, waar oor die volk deur die Jordaan getrek het, waarin hulle gegaan het, is jou gees.
En dit stel dan ook die drie compartimente van die verbondsark voor, af van die tabernakel voor, die voorportaal, die heilige en die allerheiligste. So die volk het uit die vlees van Egypte getrek, waar hulle baie afgode gedien het. Hulle het in die woestijn gekomen en hulle moes deur Yahweh onderrig word met baie streng wette. En daar het hulle vir 40 jaar geswerf. En dit is ook die tyd waarin meeste van ons is in ons woestijn van beproeving en smeltkroes wat vader al die gemors uit ons wil uitbrand. En nou staan ons voor die Jordaan, en die Jordaan is ook die voorhangsel tussen die heilige en die allerheiligste. En die voorhangsel is jou vlees wat keer dat jy kan oorgaan in die gees. Hier binnen in jou hart is een klein kolliekie, en dit is een fysische kolliekie, een plekkie. Hy noem dit in die nieuwe openbaring jou levenskamerkie. En die levenskamerkie is die toegang tussen gees en vlees in jouself. En jy moet vanuit die vlees, moet jy deur jou hartse klein kamerkie gaan om aan die ander kant te kom. En dan weet jy, die ding is so klein, kleiner as een speldse punt. Maar, jy moet daar deur. Dit beteken, jy moet oneindig klein word in die gees, sodat jy daar kan deur gaan. En dan beland jy in die geestessweer. En dit is waar ons sien, wat van ons boodskappe kom van daar die kant af. Van ons mense op vars broodjie is al reeds daar, vir groot tye van die dag. En ons allemaal wil graag daar wees, maar ek weet wat keer ons. Dit is om ons is te groot. My ma altyd gesê, sy het maar met Engels gepraat, alhoewel sy Duits was, sy het gesê, you're too big for your boots. Dit is te groot vir ons skoene, en ons kom nie deur nie. Nou, hoe gaan jy daar deurkom? Jy gaan nie daar deurkom, want die kandelaar is nou in jou sielsdeel, in die tabernakel, dus die kandelaar met die 7 eienskappe van die gees en die 7 geeste. En eers wanneer al die geeste in jou brand, helder, dan word jy klein, en dan is dit wit lig, wat natuurlijk in die geesteskap brand. En dan kan jy ingaan in die wit lig. Maar jy kan nie oorgaan aan die kant toe, as jy nog mate van haat het, ongeduld, onvergevingsgesindheid, eie liefde, hoogmoed, al die dinge, keer ons om deur die kamerkie te gaan. En dit is wat hy vir ons hier sê, dis die Jordaan, wat hy wil hy ons moet deurtrek. Dis hoekom hy die klipwiel, die Gilgal klipwiel, opgerig het vir ons, wat in die oudheid, waar hier geskryf word, net na die Jordaan deurtrek, het hulle die klippe gepak, wat hulle uit die Jordaan gehaal het. En daar het hulle dit in een cirkel, een Gilgal in Hebreeus gepak. Vader het nou weer vir ons so'n cirkel klippe laat pak, waar ons ons klipharte neerleg, en waar ons dan deur kan gaan na die geestesdimensie toe. En dis wie die bruid gaan wees. Die wat deur die Jordaan gegaan het, en wat opstaan in die ander dimensie, in die geestesdimensie. En vir die wat nie weet nog van die lewenskamerkie nie, dis 'n brein. Die wetenskap het dit al nou bevestig, maar daar in jou hart is daar 'n brein wat 5000 keer sterker krag uitstraal as jou eie brein in jou kop. So alle gedagtes wat jy het, ontstaan eers in die lewenskamerkie, en dan deur die senuwees word dit gevat na jou harde skyf toe, of jou, nee, ons noem dit jou prosesseerde. En die brein kan nie funksioneer as daar nie iets van die hart afkom. So alles kom uit die lewenskamerkie, jou hele wese word beheer vanuit die lewenskamerkie. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle, lewe en dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou, kies dan lewe, dat jy kan lewe, jy en jou saad. Deur Yahweh jou Elohei lief te hê, na sy stem te luister en om aan te hang, want dit is jou lewe en die lengte van jou dae, sodat jy kan woon op die Adama, die Adamitse aarde, wat Yahweh jou vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het, om haar aan hulle te gee. En dit is die inhoud, nie soseer die grond wat hulle ingebly het nie, maar eintlik in die geestelike is die verbond wat hy met Abraham, Isak en Jakob gesluit het, wat ons in ons vorige reeks lesings gesien het, dat die een wyse man wat die Abrahamitiese gees in hom gehad het, die mirre gebring het. Ek dink so, nee, was die mirre. Goud, wierook en mirre, ja.
En dat hy sê, maar die grootste wat ek vir hierdie kind nou bring, is die liefde in my hart. Ja. Wat die ander twee verbonds verteenwoordigers nie gesê het nie. Die wat die Kain gees in gehad het, en die ander wat Adam gees in hulle gehad het, of in hom gehad het. So, hierdie is waaroor dit gaan. Die aarde is die innerlijke siel van jou en my, wat liefde vir Vader het. Dit is die eindelijke Adama. Dis waaroor dit gaan. En nou sê hy, jy moet kies, waar is jy? Dis die einde van Deuteronomium 30 wat hy gelys het, en hy gaan nou aan met die boodskap aan Daniel. Dit is die volleinding van my ewige belofte aan julle, my huis van Juda en ook aan my huis van Israel. Vanuit my klipwiel spreek ek, my lewende klipwiel. Ek toets die harte en niere van julle elkeen in hierdie tyd van benoudheid. Maar ek stel julle voor 'n keuse van barmhartigheid. Julle moet die trooster, julle moeder, wat ek vir julle gegee het, gehoorsaam en deur my, julle Vader en Elohim. Ek is die Elohim van Abraham, Isaac en Jacob. Ek is. Hier is my verordeninge van liefde aan julle en neem dan die besluit, ewige lewe of dood. My koninkryk is lewe en geen dood kan daar bestaan nie. Hy toets ons harte en ons niere. Nou wat wil hy nou, hoekom toets hy jou hart en jou nier? Dit is een geestelike uitspraak. Jou hart wil hy toets of daar liefde is, of die denke wat binnen uit jou lewenskamerkie kom, gerig is op jou eerstens op Vader, en tweedens op jou naaste se lot, en laastens op jou eie. Je laaste op jou eie. En dit is vir mense sekerlik moeilik om daai skuif te maak, want almal hardloop vir hulle eie betimmerde huisies. Almal maak by mekaar, maar ek hoor nie dat mense by mekaar maak vir die ander wat niks gaan hê nie. So, ons moet baie, baie ernstig in ons innerlike gaan en sien, waarmee is ons besig in hierdie benauwende tye? Jou niere toets hy. Nou, wanneer jy kennis inneem, en kennis is vloeistof, water, kan wijn ook wees, dit kan melk wees, oorals praat hy van sekere vloeistoffe wat jy inneem. Nou, jou niere is daar om suiwering te bring. So die goeie water gaan na jou lichaam toe, die goeie melk, die goeie wijn, want jou lichaam bestaan 70 of so 80% nee, uit water uit. So jou hele lichaam is vol water, maar die gifwater moet uit. En dit is die vermoë, jou niere is die vermoë om te onderskei tussen verkeerde kennis en ware kennis. Hy kom toets jou niere. Ja, jy sê, ek gaan dit doen, maar ek gaan nie die ander ding doen nie, ek gaan nie, hierdie gebod lyk nie vir my te lekker nie, ek sal dit nie nou doen. Hy kom toets jou, hoe ernstig is jy, hoe ernstig werk jou niere? So dink maar daaraan, as jy nog sulke troetelsondes wil hou, jy weet, is verkeerd, maar jy hou dit vast daaraan. Nou sê hy, nou is hy baie pertinent en specifiek, wend julle aangezichte af van julle sportgode en geldgode. Verwerp die hartelike dade van julle broers en sisters, maar verwerp hulle nooit, hulle self nie. As julle nie mekaar kan vergewe nie, dan kan ek julle nie vergewe nie. Dit is toch maar die wet, nie. Twis nie verder oor nietighede nie, want ek soek eensgesindheid in die boerevolk, kan ek byvoeg hier. Fokus julle gedagtes nie meer op valse hoop van uit die wêreld nie. Kyk op na my. Hou op om vir Donald Trump te sien as jou redder. Hou op om te sien hoe die ene en daai ene in die internationale wêreldhof het nou 'n saak opgeneem. Of nee, ons moet nou soen toe gaan en die mense los dit, hulle gaan niks aan jou saak doen nie. Eerstens, voel hulle vere vir hierdie volk. Diep binnen hulle harte, hulle liberale harte, sê hulle hierdie klomp wittes in Suid-Afrika kry wat hulle verdien. Hulle die swartes verdruk en nou moet hulle sterf. Dis hoe hulle dink, jy gaan hulle nie reg kry nie. Donald Trump is nie 'n god nie, hy is maar net nog 'n agent van die nuwe wêreldorde. Kom 'n bietjie beter voor,
een beetje slimmer als die vorige is. Maar die ouders van die touwe trek is nog steeds op die oude einde, is die hoofpoppenmeester, is Lucifer. Die Jode, ja, hulle is een beheer en hij is, is eindelijk, en ik ga het nou maar sê, hulle sê dit oorals, en dis eindelijk wat hij is, want je kan het niet beter beschrijven. Hij is die Jodese teef. Dis wie hij is. Hij is Israëlse teef. Praat nou van Israël en Palestina. Wat hulle wil hy moet doen, dit doen hij. Hij heeft geen belang bij ander dinge nie. So hulle is allemaal gekoop en hulle gaan niks hier doen nie. O ja, hulle mag dalk iets doen, dan lyk het so, maar het gaan dan wees oor hulle minerale en of die seeweg om die Kaap of iets in die lyn. Onthou, lande het nie vriende nie. Lande het net belange. Mense moet dit toch maar sien. En ons is niet deel van hulle belange nie. Ek praat van die behoudende, rechtse, boerenvolk met hulle voete op die waarheid. Die wereld haat ons allemaal. Daar is maar klein groepies oor die wereld heen wat voor ons lief is en wat voor ons sal help. Maar dit is meer individue. En dit is wat vader sê, dit is valse hoop. Kom weg daarvan. Kom weg uit al hierdie groepe uit. Wat nou wil hê, ons moet nou alles stuur na hulle toe en ek weet nie wat al die dinge wat hulle deesdae mee opkom nie. Kijk op naar mij, dus naar Yahshua. Suiwer jullie zielen en bewerk jullie harten. Kom aan die gang met die liefde. Maak schoon. Buig niet voor afgoede en beelden niet. Want dit is gruwelijk voor mij. Wat is afgoede en beelden? Is het nou erg voor afgoede en beelden? Nee, dit is niet. Ons aanbid niemand van ons in die land, en die werkelijk in die boervolk aanbid goede, afgoede en beelden niet. Dit is die afgoede wat jij maakt in jouw hart. Af van God, dit is die definitie van een afgod. So enige iets wat jij in jou hart koester, wat niet te doen het met die uitbreiding van die koninkrijk van Yahshua op aarde nie, dis een afgod. Beelde is diezelfde. Jij beeld vir jou iets in, en dis waarna jy jaag. Of het nou voor een nieuwe kar, of een nieuwe job is, en of nog rijkdom, en nog een bankrekening wat nog groter moet worden, wat ook al. Dis al die goed wat hij sê, ek en jy moet het los. Sê hy daardoor, ons moet verarm. Nee, hy sê dit nie. Hy sê net, kry jou gesindheid reg. Vra my, en ek sal alles vir jou gee, deur my liefde, kan jy nog steeds alles kry, maar doen net, ook aan die naaste, wat jy moet doen. Meng nie verder, met die besoedeling, en gruwels van die wereld, om julle nie. Vermeng en verbaster nie verder nie. Keer terug na my, breek jylle huise wat op sand gebouw is af, want jylle huise is hoerhuise van die siele moordenaar. Bou vir my een huis van liefde. Baie sterk taal wat vader hier gebruik, maar dit is die waarheid. En hy praat hier van geesteshoere. Babylon is die hoerstad van die wereld, en Babylon, een stad, is leerstellings. Dit is die leerstellings van ek is eerste, ek is die sterkste, te hel met die ander. Dit is die hoerstad van vermenging op alle vlakke, verbastering oor plante, diere, mense, gelowe, vermeng hulle met die waarheid, met die leen. Dit is alles Babylon, en dit is een hoerhuis. En as jou tempel innerlik met hierdie goed gevul is, dan bly jy in een hoerhuis. Ek sê nou vir jou, as jy in een kerk is, waar jy elke sondag optrek heen om na die dominee te luister, wat een werknemer is van een organisatie wat homoseksuele en basterhuwelike bevestig, dan bly jy in een hoerhuis. Al loop jy daar uit. Die rest van die week is jou hart een hoerhuis, want jy gaan op, jy sien op na daar die man wat vir jou hierdie prediking bring. En hy is een dienaar, hy is een werknemer, hy sê dit ook, ek is beroep na hierdie dorp toe. Ek is nie geroep nie, ek is beroep. Nou ja, kyk wie die beroep sy baas is, en dan sien jy wie hy nou eindelijk na moet luister. En al is hy nou een baie, nie, ons dominee, ja, yes, man, die ou is lekker, hy is rechts hoor. O, en ons dominee, as hy daar, ek, hy by my kom, dan geef hom een bier, dan sit ons daar in die kroeg, dan gesels ons lekker. Dit maak nie saak nie. Wie betaal hom? Wie se woord spreek hy? Nee, wat sê hulle, wie se brood ek eet, wie se woord ek spreek? Nee,
'n ou Hollandse gesegde. Liefde vergewe en vergeet. Ek het hierdie verdik want dit is so belangrik. Liefde ontferm oor die armes en siekes. Liefde is 'n werk, die werk, my werk. Dit is nie 'n lewelose woord nie. Liefde is 'n wil en daad as een. Edel is die hart wat hierdie liefde, my liefde, wat ek is, verkies, deel van die seën. Word liefde, omvorm julle wese tot liefde, want sonder liefde kan julle nie die Jordaan oorsteek nie. Liefde volg liefde. Hoe die volk deur die Jordaan gegaan? Joshua het gaan staan en die rivier geopen, die rivier se water het gaan staan aan die bokant. Sewe priesters het daar binne gaan staan wat die sewe geeste voorstel. Sewe klippe is opgetel wat die volk se harte voorstel. Dis gevat na die wal toe aan die ander kant voor Jericho gepak in 'n sirkel. En toe het die volk agterna deurgekom. En dit is maar net weer wat gaan gebeur in hierdie tyd. As jy nie deel van die klip sirkel word nie, gaan jy nie deel van die bruid word nie. Punt. Genoeg boodskappe nou wat ek dit kan sê. Nie omdat ek arrogant is nie, ek is nie arrogant nie. Ek is absoluut, my hart bloei vir elkeen wat nie ons hand wil kom vat nie. Want hulle gaan verskrikking daar buite kry. Sluit af, kies liefde vanuit my, wat ek is, en my ewige beloftes en seëninge van my Deuteronomium 28 tot 30. Word julle werklikheid in my, julle liefdevolle Vader. Ek is getrou. Nou sê ek vir julle, volg my, my kind, kyk, kyk na my magtige Jordaan, kyk. Baie, baie ernstige belofte. En ek weet hoekom Vader ernstig is, en dis nie die laaste nie, daar het al weer gekom, sodat niemand eendag kan sê, hy was nie uitgenooi. Daarom moet ons hierdie boodskappe uitstuur, na alle plekke toe. Elke ding wat jy uitstuur, of jy 'n groepie het, en of jy deel is van of iets op Facebook, stuur hierdie goed uit, dat die volk kan hoor, dat hulle nie kan sê, ons het nie die inligting gekry. Dit is 'n ernstige oproep, en kan het nie meer ernstig verwoord, dat Vader het hier verwoord het nie. Amen.